Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek dink jy sal met my saamstem dat soms doen 'n mens dinge wat jy wens jy nie gedoen het nie. Soms sê 'n mens dinge wat jy wens jy nie gesê het nie. Soms maak 'n mens keuses wat jy wens jy nie gemaak het nie. Soms dink 'n mens by jouself: Wie is ek om 'n kind van God genoem te word? Of om die liefde van Christus te deel wanneer ek oor en oor foute in my lewe maak? En dan word ek skielik daaraan herinner dat ons almal maak foute. Ons almal het dinge waarmee ons sukkel. Ons almal skiet iewers tekort. Dit is nie iets unieks aan my nie, maar is iets waarmee almal worstel. Ek word herinner aan alles wat ek al in my lewe voor vergewe is en alles waarvoor die Here my nog steeds voor vergewe. Ek word daaraan herinner dat hy alles weet wat ek sou doen, alles wat ek sou sê, elke keuse wat ek sou maak. En tog het hy my gekies. Tog het hy my so lief gehad dat hy sy lewe vir my gegee het. Vir ons almal. Daar is niks wat ek kon doen om daardie liefde te verander nie. Daar is niks wat ek kon doen om daardie liefde weg te neem nie. Soms doen ek dinge wat ek wens ek nie gedoen het nie. Soms sê ek dinge wat ek wens ek nie gesê het nie. Soms maak ek keuses wat ek wens ek nie gemaak het nie. Maar bo dit alles sê die woord in Romeine 8 vers 38 en 39: Want ek is versekerd dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Deur alles het God my lief. Ons almal sukkel soms. Maar is goed om te weet dat al sukkel ons soms met sekere dinge, is God se genade genoeg om alles te kan bedek. Here, dankie vir u onfeilbare liefde. 'n Liefde wat alle verstand te bowe gaan. Ek glo dat niks my van u liefde kan skei nie. Nie lewe of dood nie, nie engele of bose magte nie. Nie eens die uitdagings en onsekerhede van hierdie wêreld nie. Dankie vir u teenwoordigheid in my lewe en vir u voortdurende beskerming en vir die vrede wat kom uit die wete dat ek veilig in u liefde vasgehou word. In Jesus naam bid ek dit. Amen.